Die voetspore manne is by Inhambane, die pragtige strandmeer aan die Mozambiekse kus. Na ons vertrek het Pafuri en ons reis af van die Limpopo Vallei, is ons nou by die Indiese Oseaan. Ons verblyf vir die volgende paar dae is by Lingalinga, op die noordelike oever van die strandmeer. Dis 'n wonderlike plek om toe kom afpak. Dis nou nie kamp nie, inteendeel. Vir ons manne is dit luks. Maar dit stel ons in staat om aandag te gee aan die dingetjies wat pla. Trek het heeltemal afgebreek op my huis slag van gister. En dit terwyl die lewe sy rustige gang gaan. Vissers wat met hulle nette op die strand kom en die klein visies een vir een uithaal. Dis die dag se vangs. Ons kry 'n verrassing. Neil Gous en Ursula de Lugera is twee vriende wat ons al 'n paar keer in Angola raak geloop het. Nou is hulle by Inhambane. Nie net is hulle vlot in Portugees nie, maar Ursula is ook sommer ons nuut aangestelde gids vir die omgewing. By Lingalinga is daar baie om te doen, soos om op die strand te ontspan of vis te vang. Maar dit moet wag tot môre. Eers moet ons dorp toe, Inhambane toe. Die dorp lê aan die oorkant van die baai. Die baai van Inhambane is 'n reuse strandmeer aan die mond van die Martumba rivier. Yes, ongeloof. In die baai sien ons talle ander bote, meestal daals, manne wat nette trek. Ons kom by die dorp aan. Dis laag water in die strandmeer en ons moet wal toe stap deur die vlak water. Ons eerste besoek is aan die nuwe kerk van Inhambane. Bykans 60% van die Mosambiekse bevolking is Christene. Meeste is Katoliek. Dis waarom die groot kerk in 1999 in die dorp opgerig is. Die kerk vir die Katolieke beteken dit is die Alpha en die Omega. Dit maak ons ook pasfees brand. In die Katolieke geloof. Net langs die nuwe kerk is die ou 18de eeuse kathedraal. Die twee kerke is beide in Rua Karl Marx. Bykans 20% van Mosambiekse bevolking is moslim en die moskee van Inhambane is reeds in 1840 opgerig. Talle van die geboue in Inhambane is nie net Portugees in karakter nie, maar ook art deco. Dis juist by so 'n plekkie waar ons aansit vir middagete, wat mens natuurlik afsluk met die land se wonderlike bier, Dojem. Een van die bekende geboue in die dorp is die Hofmanhuis, 'n ou Duitse handelspos. Maar dit is die Portugese wat 'n baie belangrike invloed op Inhambane gehad het. Al staan die standbeeld van die ontduikingsreisiger Vasco da Gama vandag weggesteek in 'n parkeerplek. Die beste ding om op die dorp te doen, is om die mark te besoek. Talle artikels is te koop, van mandjies tot aandenkings. Maar ons is by die mark om vis te koop. Ek sal jou vir skoonmaak. Você pode tirar esse coisas dentro, faz favor. Um código, né, rumbo. Pronto. Vis, inkvis en garnale. Daai is 'n snapper. Maar ook kruie en groente. Die mark op Inhambane bied alles. Dankie.
Die son sak en ons moet terug. Nie net is die gety in nie, die see het ook lekker rof geword. Die manne het een paar letsels van die vaart oorgehou. Maar ons het veilig gearriveer by Lingalinga. Het is tyd om te gaan gaar maak wat ons gekoop het vandag. Oké, Alex. Dis Alex. If you can do the calamari and the fish, what fish is this? Snapper. Yes, snapper. And we'll have calamari, I'll do the prawns. Okay. Ek het hulp. Alex en sy span is ervare manne in die kombuis. Hey. Ons is mos in Mozambique, die oorsprong van Pili Pili. So hy gaan een gimmer. Knoffel en room en pili-pili gaar gemaakt. Alex het sy eie geheime saus vir die vis. Dis net met die prons. Dankie. Chili. Alex, the prawns is ready. Okay. Now you do the calamari. Very nice. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah. Obrigado. Right. Come skip up, girls. En dit was die voetspore manne se week. Van Pafuri het ons gereis met die Limpopo Vallei tot by Shai Shai en daarna na Lingalinga aan die oorkant van die baai van Inhambane. Maar daar is nog 'n lang pad wat voor lê. Ek sê ek as die baba van die voetspore span, dit gaan baie beter. Ek het bietjie meer selfvertroue met die bestuurwerk en so aan en dit is lekker. Ek kan myself vir my eie ondervinding, dit was eintlik vir my 'n belewenis om te kyk na die verskillende plante groei soos hulle sê die fauna en flora van die landskap. Was vir my regtig baie pragtig. Ons onder die sterre gaan slaap, absoluut fantasties. Dit is wonderlik om te kan kamp. En dis iets wat 'n mens meer gereeld moet doen. En in Afrika is dit veilig om te kamp, amper enige plek in die veld. Wel, ek was baie bly om te sien hoe die kinders so enthousiasties was en graag wou skool gaan het. Met ou vriende daar op Inhambane raak geloop, vir Neil en vir Ursula wat by Flamingo was. En dit was soos altyd net 'n plesier om hulle weer te sien. Hulle het ons weer net tuis laat voel en dis eilandlewe. Jy kan baie baie daar doen. Daar is allerhande mere, daar is flaminke, dit is 'n wonderlike plek vir voelkijkers, 'n wonderlike plek vir fotograwe. Aanstaande week gaan vang ons vis in die diepsee. Dit is nie makkelijk nie, maar die beloning is groot. Daar is ook tyd om te ontspan op die strand. Om die wortelboomwoude van Inhambane strandmeer te gaan verken. En te gaan ontspan terwyl die son sak. Aanstaande week reis ons verder. Mooi loop.